Yeah, fine. You look and find your clothes with my money. Whose money? My money. I have to look good if I go No. out in public or Well, you're something. gonna look good for it. You're not gonna look good for me. 2, 3, 4 en 5. Hoogste wat ek al getel het was 1500. Probeer die hemel in sarsies opdeel en so die sterre te tel, maar flip, daar's baie sarsies. Is nogal skerry om te dink hoeveel brandende bolle hang net hier bo ons reg om te val. Ek is nie dom nie, ek weet hulle kan nie. Stars do not fall from the sky because they are incredibly far away and held in place by the gravity of their own galaxy. And they are so massive that Earth's gravity has virtually no effect on them. Dis my so mooi uiteengesit. Van word ons almal nie maar in plek gehou deur ons eie galaxy nie. Ek meen, hier sit ek op 'n dak om myne te probeer escape. Maak nie saak hoe hoog ek klim nie. Die gravity trek my altyd terug. Soms wens ek ek was 'n god wat met een vee al die blinkende sterre kon uitvee. Maar ek is nie 'n god nie. En ek wil ook nooit my hande lig om iets te vernietig nie. Daarvan is genoeg in my galaxy. Hier word sterre elke aand versmoor en al wat oorbly is 'n swart kol. So mooi oop vanaand. Gister was dit bewolk. Dwing jou om rond te kyk na die buurt en die realiteit raak te sien. Dit bring my by Tannie Koekie se kat. Haar naam is nie regtig Koekie nie, maar toe ons klein was het sy altyd gebakte koekies in ons monde gedruk. Moet ek sê bakstene. Ek dink ek het al 2 tande so gechip. Anyways, Tannie Koekie se kat. Hy bal jaar elke aand deur die strate soos 'n parmantige jellyvis en maak die honde van die buurt mal. Dan spring almal op hulle perdjies. Oom Sarel het hom al probeer gooi met 'n baksteen en ongelukkig het Tannie Bertha se Fortuner dit gevoel. Die ander keer het Tannie Marlies hom met 'n tuna blikkie gelok om hom SPCA toe te vat. Maar met die oopsny van die blikkie sny sy haar pols en is direk ICU toe. So nou dink almal daai kat is gekus en los hom maar eerder uit om te jellyfish deur die strate. Yeah, fine. You look and find your clothes with my money. Whose money? My money. I have to look good if I go out in public or Almal sal uitkom as 'n kat geraas maak. Maar as die geskree van 'n huis echo deur die straat en weergalm teen 'n lamppaal. Ons almal kluisenaars. Hier van my kraaines af kan ek alles sien. Hier en daar pop daar 'n lig van iemand wat liggies hulle gordyn ooptrek om te kyk en deel te wees van die sepie oor kan die pad. Weet jy, ek hoef nie elke aand sterre te kom tel nie. Solank die salarisse hou en die drankwinkels oop is. Mens se galaxy kan net soveel bomme vat. Ek wens hulle wil net skei. Hulle sê hulle gaan altyd, maar dan wen gravity en hulle eindig weer op by mekaar. Maar ek moes al menige kere sien hoe my pa my ma se hemel uitvee. Al wat oorbly is dooie sterre op haar sagte vel. Ek wens daar's iets wat ek daaraan kon doen. Maar die hand van 'n 6 voet groote man tref jou soos 'n meteoriet en maak jou bekend met die aarde se gravitasie. My ma sê dis my eie skuld wat ek meng in. So ek het myself onttrek. Ek hou aan hoër en hoër klim totdat ek die gravitasie van hierdie gebreekte galaxy kan ontsnap. Maar tot dan is die sterre my vriende. Die hemel seker maar my kombers.